Baie welkom by hierdie week se meditasie. Jesus nooi ons met sy uitnodiging tot 'n lewenslange reis van disippelskap, saam met hom, agter hom aan. Dit gebeur op 'n daaglikse basis. Dis nie net eenmaal iets in die verre verlede nie. Jesus kom elke dag en nooi ons uit om ons lewe te lewe onder sy koningsgesag en sy koningsheerskappy. As ons daarvoor ja sê, dan vertrek ons op 'n lewenslange reis, en daai reis gaan deur verskillende seisoene. En omdat dit so is, vestig Jesus rondom homself en met mekaar veilige ruimtes, diep vriendskappe, waarin ons veilig genoeg voel om eerlik te kan wees, broos te kan wees, waar mense ons nie probeer fix nie, maar mense ons onvoorwaardelik aanvaar en ook verantwoordbaar hou. Op hierdie reis leer Jesus ons om oop te gaan vir homself eerstens te leer ken, wat niks anders nie as om sy liefde eerstens te leer ken nie. Maar dan nooi Jesus ons verder om ook eerstens met onsself te lewe. Ons woon in 'n kultuur en leef in 'n kultuur waarin ons eintlik gewoond geraak het om weg te hardloop van onsself af. Nie tyd vir onsself nie, bo oor onsself, ver van onsself af te lewe. Jesus nooi ons uit om ons maskers af te haal. Almal van ons het langs die pad seer gekry, veral in ons brose kinderjare, en is ons verwond. En ons het coping meganismes, verdedigingsmeganismes ontwikkel om te survive. Maar dit sê as jy kom op 30, 40, 50, 60, 70 en jy leef nog primêr uit jou maskers, uit jou coping verdedigingsmeganismes. Jesus kom ons op hierdie reis ontmasker, want hy kan nie 'n masker verander nie. Hy kan ons verander, hy wil ons verander, maar daarom moet ons ontmasker word. Maar hy doen dit nooit om ons te shame nie. En dis nie dat hy met een slag die masker afhaal nie. Dit is 'n tydsame proses wat hy met groot liefde hanteer. Maar dit is van kardinale belang dat ons maskers sal afhaal. Jesus se bedoeling met ons lewe is egte mens wees, vry mense, maar dan beteken dit dieper genesing en heling aan ons binnerkant. Ek nooi jou uit om aan die hand van hierdie skets van Alida te bedink oor met watter maskers lewe ek tans in my lewe.